Ons is aan die einde van die, van die jaar en ons is besig om te probeer afhandel dit wat ons doen. En ek wil gesels oor die konsep van minder is beter. As ons nou oorgaan na die volgende jaar toe, is die vraag wat ons ons self vra aan hierdie tyd is alles wat ons wou doen hierdie jaar afgehandel. Het ons dit uitgekom wat ons wou doen of is daar nog 'n grosgoeder so wat ons gaan oordra na volgende jaar toe? En die vraag, die derde vraag is is ons in beheer van hierdie jare waarin ons is in die einde van dit wat ons is. En dit is baie oulike vraag hierdie want ons is so kort nou na nuwe jaar toe dat ons met baie versigtig moet wees dat ons nie onnodige bagasie gaan oordra na die volgende jaar toe nie. Daar is ook sekerlik nuwe goed wat ons wou die jaar of volgende jaar wil doen en alles hierdie begin ophoop op op hoop dat ons later voer maar ons gaan knak onder die gewig daarvan van dinge wat ons graag wil doen, moet doen, moes doen en verplig was om te doen. Nou kom ons onderskei tussen dit is baie belangrik want vir al ons daarop neerkom dat ons ons gedurig vernuwe. Elke jaar moet en wil ons nuwe goeders aanpak. Die Heilige Gees is 'n oorspronklike gees. Ons kan nie probeer om te dupliseer dit wat in 'n ander land gebeur het nie. Die Here wil vir jou, die Here wil vir my, vir ons gemeenskap van gelowiges wil die Here iets absoluut uniek doen en as ons daardie kan uitvind gaan ons pragtig beweeg vorentoe. Nou nommer 1 wil ek vandag 'n stukkie uit Genesis uithaal en Genesis 1 kom die Here en hy sê en die Here het die hemel en die aarde geskape. En wat die Here vir ons sê op die eerste dag, hy het die tyd geskape. Hy het gesê laat daar lig wees en dit was oggend en aand die eerste dag gewees. So wat ons hier ervaar is dat die Here ons as mens gemaak het in 'n wêreld waar daar tyd is en waar daar ruimte is ky om te bly wat ruimte is. So ons lewe in 'n tyd-ruimtelike wêreld of bestelwys die soos die ander mense dit nou baie mooi sou gestel het. En binne hierdie moet ons ons eie lewe vind want die tyd wat die Here geskaap het is ons oorloosheid, die ruimte en die pad waarheen ons op pad is is ons kompas, hoe sê. En wanneer ons na die Here dan kyk, dan sien ons dat die Here op 'n dag het uit die aarde, hemel en aarde geskape en dit was die eerste dag. Met ander woorde die Here het met 'n plan gewerk. God het 'n visie gehad. God het 'n idee gehad. God het 'n plan gehad en hy het hom baie baie sistematies uitgevoer. En vir hierdie sessie wat vir ons baie baie belangrik is, is dat Jesus het nie toe hy geskape het iets oorgedra na die volgende dag toe wat hy nie kon klaar kry nie. Hy het ook nie die volgende dag wat hy sou wou gedoen het in hierdie dag gedoen nie. Die Here het vir hierdie dag wat hy wou doen het hy afgehandel en het gesê dit was goed gewees. En dit is so met hierdie jaar wat ons ook uitgaan. Wat is hierdie jaar wat in ons is wat ons nie moet oordra na volgende jaar toe nie? Of is ons besig met dinge onnodig soms met volgende jaar se dinge terwyl hierdie jaar se dinge nog nie afgehandel is nie. So kom ons kyk daarna. In die beginsel wat ek wil oordra kom uit 'n Japaanse gedig wêreld uit. In Japan elke jaar is daar 'n kompetisie om 'n gedig te kan skryf met beperkings. En die beperking is dat jy 15 lettergrepe het. 5 in die eerste lyn, 7 in die tweede lyn en weer 5 in die volgende lyn. Met ander woorde, jy het 17 lettergrepe. Iets soos koskas is twee woorde, is twee lettergrepe. So wanneer ons kyk byvoorbeeld, kom ons kyk net vinnig na Psalm 103 wat sê: "Loof die loof die Here o my siel." Dis 6. Ons het een te veel. So met ander woorde, as jy in die gedigte sou skryf, moet jy een van hulle uithaal. Jy kan sê: "Siel, loof die Here." Nou en dan is jy daar waar jy moet wees. Maar aan die ander word wat die gedig vir ons leer is dat hierdie skryf daarvan dat daar beperkinge is en God het beperkinge vir ons ook in ons lewe gesit. Daar is nie 'n onbepaalde tyd wat ons gaan lewe nie. Ons kan nie oral in hierdie wêreld kom wat ons gedink het, het en ons gaan ook nie alles kan doen wat ons dink ons sal wou moet of wat ons dink die Here vir ons gesê het om te doen nie. Daar is 'n raamwerk waarbinne ons moet beweeg. En dit bring ons by 'n dissipline van lewe wat vir ons as Christene verskriklik belangrik is. Nie omdat ons Christene swak is nie, maar omdat ons Christene graag goeie goed wil doen. Ons wil mense help, ons wil ons wil beskikbaar wees en ons voel skuldig as ons as ons soms nie iets gedoen het vir ander mense nie. Maar kom ons kyk na die Here Jesus. Die Here Jesus stap deur hierdie pad van Betesda en hy sien een man wat in nood is. En tussen al die siek mense wat daar is, help die Here die een man. Hoekom? Want Jesus sê ek doen slegs dit wat die Vader my gevra het om te doen. Het Jesus uit daardie bad uit weggestap met 'n skuldgevoel dat hy nie almal gesond gemaak het nie? Nee. Sy doel, sy visie, sy opdrag, dit wat hy moes doen vir daardie dag was om daardie persoon gesond te maak. En wat ons dan hier ervaar ook in Jesus se woorde wat hy sê, ek het gekom om te doen dit wat die Vader my gevra het om te doen. Niks minder nie en niks meer nie. En wanneer ons kyk na hierdie jaar, is dit vir ons uiters belangrik dan dat ons sal begin kyk en vir onsself sê, maar wat dra ek in hierdie jaar in? En hier wil ek werk met vier mandjies. Kom ons praat van 'n veilgoedmandjie, 'n wasgoedmandjie, 'n kosmandjie en 'n piknikmandjie. En kom ons vra vir onsself die vraag of wat is daar wat ons en hierdie jaar oordra wat ons reeds van verlede jare af oorgedra het wat ons van die jaar voor dit ook oorgedra het en nie klaar gekry het meer in oordra na die volgende jaar toe want die Here wil hê dat ons se dissipline met kry sodat ons minder doen maar dat ons dit meer gaan doen. Met minder doen bedoel ek nie jy doen 'n paar taakies en die res van die dag sit ons voor die televisie nie. Nee, wat ons bedoel hiersou is dat ons al die onnodige uitsny. Jesus praat kortkort kort van die boom wat gesnoei moet word. Ons moet terugsny in ons lewe sodat die boom van ons lewe, jy en ek, meer vrug, beter vrug en sterker vrug kan dra in die jaar vorentoe en daarom moet ons 'n lysie gaan maak. En in die volgende week sal dit baie belangrik wees dat ons gaan sit en sê voordat ons die volgende sessie aanpak en kyk na die wasgoedmandjie, na die piknik en die kosmandjie, laat ons kyk wat moet in die vuilgoedmandjie gaan of die asblik dan wil gaan as jy dit so wil noem. En maar wat moet in die kosblik gaan? Wat is die toekomsblik waarheen ons wil beweeg? So as ons dan gaan sit en ons begin 'n lysie maak van alles wat ons hierdie jaar doen en gedoen het en ook wat ons moes gedoen het en ook nie by gekom het nie. Wat is die aktiwiteite waaraan ons betrokke was? Kyk na jou werk. Kyk na jou verhoudings met mense. Kyk na jou eie emosionele stand. Dit gaan nie net hieroor oor kos wat jy gemaak het of 'n werkplek toe gegaan het en terug nie. Watter bagasie het jy van 2019 oorgedra na 2020 toe? Watter bagasie het jy oorgedra na 21 toe? Watter emosionele bagasie dra jy oor na 2022 toe? Hierdie laaste 18 maande was nie goed en wat sny lekker van meeste van ons in hierdie wêreld nê met covid het ons soveel van ons vriende verloor familielede verloor soveel van die mense het nagevolge ons sien met soveel mense wat in die bed lê en siek is as gevolg van dinge wat gebeur het en ons sit ook met mense wat geliefdes verloor het En nou om as hierdie gaan verwerk is deel van die emosionele bagasie vorentoe. As jy 'n persoon het wat jy saam gelewe wat siekes in bed lê het, is, is dit deel van dit, jou goeie deel wat jy oordra na volgende jaar toe. Maar daar is bagasie wat gekom het, mense wat seergekry het. Ons ons is deur mense seergemaak, deur woorde, deur dade. Ons is seergemaak deur omstandighede en hoe ons dit verwerk is verskriklik belangrik skryf dit neer ook jou emosionele bagasie want sien nou gouer ons van hierdie emosionele bagasie kan ons la raak hoe vinniger kan ons aanbeweeg sodat die Here vir ons meer van sy gees kan gee om in die toekoms in te beweeg. En dit is vir ons baie belangrik. Kom ons kyk na die verskillende vlakke. Wat is jou mesienele bagasie? Wat het jy hierdie jaar daaraan gedoen? Watse tipe werk doen jy? Skryf neer. Watse veranderinge het jy gedoen? Watse veranderinge het jy nie gedoen nie? Ek bly in 'n huis op die oomblik waar ons nou 12 jaar bly en ek kan vir jou sê dat as jy aan een ding vat en regmaak, dan breek dit volgens en en dis amper soos 'n kaarthuis. Dis 'n kettingreaksie van goeie se wat gebeur. En dit is wat gaan gebeur ook hier wanneer ons die lys begin maak. Maar baie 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 belangrik vir ons om vorentoe te gaan is om te gaan sit en kyk waarmee is ons besig. Want ons moet uitsorteer drie dinge hierso. Wat is vir ons aangenaam? Wat is belangrik en wat is noodsaaklik? En hierdie gedig leer vir ons dat ons moet uitkom by die noodsaaklike. Ons moet minder aandag gee aan die belangrike en nog minder aandag gee on aan die aangename want ons kan ontvlug in sport en ons kan invlug om voor die TV te sit. Ons kan invlug om boek lees. Ons kan invlug in ontvlug in soveel dinge in dat ons nooit by die noodsaaklike uitkom nie. Jy en ek het presies dieselfde ure per dag as wat 'n miljonair het. Hoe ons dit gaan aanwend is die verskil in ons lewe. En ek wil nie hierdat dit geld aksie is nie, maar dit gaan oor die beskikbare tyd wat die Here vir jou gegee het en vir my gegee het om dit wat ons het, dit wat, wat die Here ons gevra het om te doen, uit te leef. Nou baie keer sê mense vir my maar die Here het my nie 'n spesifieke opdrag gegee nie. En soos die jong mense sal sê, hallo Het die Here nie vir ons gesê om die sout van die aarde te wees nie. Hy het dit nie gevra nie. Hy het gesê jy is die sout van die aarde. Ek is die sout van die aarde. Ek is die lig, jy is die lig vir die wêreld. En die Here het jou op 'n spesifieke plek geplaas, miskien deur jou eie besluite, het ons gekom in plekke in ons lewe. Maar God weet waar ons is. En die Here wil hê dat ons daartie sout van die aarde moet wees, dat ons transformerend moet wees in die omgewing wat God ons geplaas het. Ons is God se diensknegte by ons huis, gesinne, in ons werksplek en in ons omgewing. Ons hoef nie 'n spesiale roeping buite dit te hê om te sê maar ek het die gawe van profesie of ek is 'n sendeling of wat ook al dit is nie. Ons almal is sendelinge. Ons almal het die Christus van God wat in ons woon maar ons moet die boom begin snoei sodat ons meer en veerkragtiger kan wees in die toekoms in. En die belangrike daarvan, ek sê vandag eerder wou gepraat het oor wat is ons visie vir die volgende jaar? Hoe gaan ons dit saamstel vir volgende jaar? Want weet jy, die bagasie wat ons het, die dinge wat ons nie klaar gemaak het nie, die dinge wat ons frustreer, die dinge wat ons uitstel, word later daai groot bal wat aan 'n ketting vasgemaak is en die ketting is aan jou voet vasgemaak en aan my voet vasgemaak. En hoe sterk asook al is, kan ons nie vorentoe beweeg voordat ons nie ontslaa raak van die bagasie van gister nie. Ek wil afsluit met 'n verhaaltjie wat ek so 2 jaar terug vertel het. Dit was hierdie jong man gewees wat in Amerika 'n pragtige uh, ingenieur se uh, werk gehad het. Wonderlik, hy het goed gedoen daarin, maar sy passie van sy lewe was om rotse te klim. Hy wat in Engels sê was 'n rot rot rak climber geweest. Hy was 'n klipspringer geweest. Hy wil hy wil hierdie hoogste klippe uitgeklim het, berge uitgeklim het met die stylste hoogtes. En hy het besluit hy gaan sy werkloosheid net so af en toe werk om genoeg geld te hy is ongetroud en dit is wat hy sy lewe wil doen. In 'n paar maande was hy weer in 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 die in die in die woestynwêreld ingewees in 'n in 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 uh, in Arizona omgewing en terwyl hy so teen hierdie berg op klim, toe swaai van een rotswand na die volgende rotswand en toe hy se op die rotswand gaan land en gaan sit en sy hand neerset, skuif daar 'n groot rots op sy hand en hy druk hom vas. En hy's benoud en hy besef hy's in die gemors. Hy sit, hy's gemaklik, maar sy hand pyn en hy weet nie wat om te doen nie. En hy haal sy selfoon uit en hy besef maar daar is nie seyn in die wêreld waar hy is nie. Hy is in 'n te afgeleë plek van die wêreld. En terwyl hy sy rugsak afhaal, haal hy alles wat daarin uit is uit. En daar was 'n stafie sjokolade, 'n bottel water en daar was 'n knipwes en 'n vrou go kamera gewees. En na 4, 5 dae besef hy, in hierdie son gaan hy dit nie langer maak nie sê water is lankal op, sê energie stafie is opgeëet en al wat hy oor het was die mes en was was die kamera gewees. En hy besluit toe hy gaan daardie aand maar 'n boodskap maak want een of ander tyd gaan hy doodgaan van van die uitdroosie, nie van honger nie, maar in daardie son gaan hy nie nog langer as 2 dae kan lewer nie. En hy vat die, so die net voor die son sak sy ou pro kamer aan hy hy begin met hom praat met sy met die mense wat hom sal vind en sê luister, my naam is so en so, maar ek het 'n paar besittings en ek wil graag die volgende aan die volgende mense gee. En ek wil graag vir die volgende mense sê ek is jammer vir wat ek kan hulle gedoen het en ek wil vir die volgende mense sê, sy hoe lief ek vir hulle is en hoe ek hulle gaan mis en jammer ek het op hierdie punt gekom maar ek wou dit wat ek graag in my lewe wou doen wou ek uitlewe en hy raak aan die slaap daardie aand daar op die rotswand en in die nag toe droom hy en hy droom 'n klein seentjie kom na hom toe aangehardloop en hy skree papie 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 en skielik ruk hy wakker en hy besef daar's iets in sy lewe wat groter is as wat hy nou gedoen het. Iets wat hy nog nooit ervaar het in sy lewe nie. Iets soos om in 'n verhouding met iemand in te gaan waar daardeur 'n kind gebore sal word om 'n verhouding met 'n kind te kan hê en 'n kind wat baie opgewonde sal aangehardloop kom en hande in die lug gegooi met 'n glimlag op die gesig en gesê: "Pappi, pappi." En hy besef dit is wat hy wil hê. In die oggend toe die son opkom, toe moet hy 'n besluit neem. Of hy gaan doodgaan. Of, hy moet dit wat hy so lief is voor sy lewe, moet hy afsny. En hy haal daardie knipmes uit uit die sak uit. En hy gaan vat 'n stuk van sy hemp en hy begin die arm toedraai net voor die gewrig van die hand wat vasgeval het. En hy vat die GoPro kamera as 'n wig en hy begin daardie lint alu sterker draai totdat sy hand se bloed toe vloei afgesny is. En toe vat hy die knipmes en hy amputeer sy hand sodat hy vry kan word om hierdie droom wat in sy lewe is, na te volg. In die basis van wat ek wil hier sê is soos die gedig, is daar beperkings in die lewe. En die eerste ding wat ons vandag moet doen is, kom ons gaan sit ons en ons maak 'n lys. En ons maak 'n lys van dit wat ons terughou om die droom wat God in ons harte gesit het, werklik te kan uitlewe.